nog een foto en die ding is venters. Hey, dis my memory card. You think he killed his baby boy in cold blood? Is that what you're saying? No, I didn't say that. Turn those cameras off. Jy het iemand van Elmo vertel. Hy sou dit nooit met iemand gedeel het nie. Ons was gelukkig. Hoe durf jy? Ek was ontsettend lief vir hom. Ja, ek weet jy was, maar moenie aangaan asof jy die perfekte ma was. Want... Dan is dit ek nie my kind doodgeskiet nie.